Now let's listen to a joke told in Afrikaans, a language spoken in South Africa and Namibia. It is entitled Swindling Employee. Die storie word vertel van die eienaar van 'n groot kettingwinkel wat na sy boeke kyk, toe ontdek hy dat sy mees vertroue werknemer het 'n miljoen rand gesteel. Ek wil nie 'n skandaal hê nie, het die eienaar gesê. Ek laat jou bedank en dan vergeet ons die hele aangeleentheid. Die werknemer het geantwoord: "So jy ontslaan my sekerlik? Ek beroof jou besigheid van 'n groot bedrag. Ek het nou 'n seiljag, 'n plaas, 'n dorpshuis, juweliersware en al die luksehede wat jy aan kan dink. Ek benodig nie 'n ding. So hoekom hier iemand anders en dan moet jy met hom begin van niets af?"